Hello everyone and welcome to the Pageant Perspective Podcast. I'm your host Candice Freeman, and on this podcast we go beyond the sash, unveiling stories and celebrating beauty. Today I'm joined by a pretty little girl in pink. Her name is Marianka. Marianka, how are you? Good. Are you good? Yes. Can you please introduce yourself to the audience? Good day. I'm the 9-year-old Marianka Lees from Vanderbijl Park in Gauteng. My hobbies are netball, dancing, hockey and modeling. Me and my mom love collecting food and toys for animal shelters in and around our town. I love animals so much. I believe we have to be the voices of our furry friends. My motto is it's not about the beauty from the outside, but the beauty from within. Thank you. That was beautiful, Marianka. Well done. Thank you. So, kan jy ons vertel hoe jy gevoel het toe jy uitvind jy's 'n finalis vir Miss Junior SA? Ek was baie bly, want dis my eerste groot kompetisie. Okay. En voorheen het jy iets anders gedoen? Ek weet nie, ek dink nie so nie. En hoe het jy op so 'n jong ouderdom in pageants begin? Ek en mamma het wel 'n Valentine kompetisie gedoen het. Okay. Toe het ek dit baie geniet toe mamma my ingeskryf vir 'n medalskool. Okay, perfect. So jy is met SA All Stars, ek reg? Ja. En sê my, hoe geniet jy dit met SA All Stars? Laat my juffrou my slaan met 'n baseballbat. Maar ek like dit ook baie, laat sy altyd daar is vir my. Ja, sy is altyd daar vir jou. Ja. Dis nice. En dan wat leer jy by die academy, by SA All Stars? Ek moet my postuur reguit maak. Jou postuur en leer julle hoe om te praat ook? Ja. En hoe om te stap en alles dit, Ja. reg. So ek het in jou introduction gehoor dat jy en mamma baie betrokke is met diertjies. Ja. Seker. Vertel my wat jy en mamma doen vir die diertjies. Ons soek kos en komberse vir diere wat nie huise het nie. Okay, dis baie oulik. En dan ek het gehoor, watter ander sport doen jy, Marianka? Ek doen dans en hokkie en netbal en Regtig? Ja. So hoe doen jy alles in een? Kan jy my vertel, sê maar nou, kom ons sê 'n Woensdag. Hoe lyk 'n Woensdag in jou lewe? As jy wakker word, wat gebeur? Wanneer ek wakker word, ek eet, ek trek aan, gaan skool toe. Ek het miskien netbal, dan het ek dans en So dis netbal? partykeer hokkie Dis so, kom ons begin weer, dis netbal? in die somer. Oh, in die somer, so dis Ja. netbal en dan? Is dit dans? Okay. En is daar nog iets? Nee. En dan hoe ondersteun mamma en papa jou met al die goede wat jy so mee besig is, die netbal, die dans, die Al die pageants? goed is op ander dae. O, is alles op die ander Ja. dae. Alright. Het jy dalk soos 'n rolmodel? Ja, ek het miskien ene. Wie is dit? Nikita. Nikita. Oh, is dit jou coach? Nee. O, wie is Nikita? Sy doen model en sy is baie goed. Is dit? Ja. Oh, dit is pragtig. Het jy dalk soos 'n boodskap vir motivering vir ander jong dames wat deelneem, wat wil deelneem in pageants? Ja. Wat wil jy vir hulle sê? Moenie bang wees nie en geniet dit. Awesome. Marianka, ek sien jy lyk so oulik in pink. So ek moet jou vra, wat is jou gunsteling kleur? My gunsteling kleur is pers, Okay. want daar is verskillende ligte pers, daar's 'n donker pers en 'n baba pers. En as ons 'n lilac ook, reg? Ja. Daar's allerlei verskillende perse, dis goed. En dan het jy soos 'n gunsteling rokkie of 'n gunsteling Ja. outfit. Kan jy dit beskryf vir my? Dit is 'n rooi tutu met 'n strikkie op die kant en 'n wit pakkie. Awesome. Dit klink baie oulik. En dan dalk 'n gunsteling TV-program? Ja, my gunsteling TV-program is Mr Bean, want hy is baie funny. Mr Bean. Okay. En dan hou jy van sy, hy het so 'n teddybeer gekry, Mr Bean. Het hy 'n teddybeer in sy? Ja. Wat doen die teddybeer? Sê vir my, wat doen die teddybeer? Hy slaap saam met hom en maak as hy eet en Okay, that's nice. En dan as jy nou Miss Junior SA sou wen, sê vir my, hoe sal jy voel en wat sal jy met die kroon doen? Ek sou baie bly wees en ek sou 'n bietjie gebrek het by die skool en ek sou ook meer charities doen vir honde. Pragtig, meer charities vir al die diertjies. Ja. Dis baie mooi. En dan my laaste vraagie is, wanneer jy op die ramp is, wat geniet jy die meeste daarvan? Laat judges my judge en mense hande klap. Oh. En ek hou ook daarvan om op die stage te wees. Dis pragtig. En ek is seker mamma en pappa saam met jou die hele pad. Hulle skree seker Marianka. Ja. Wil jy nie vir hulle dankie sê nie? Net in die kamera kyk en vir mamma en pappa sê dankie vir al hulle ondersteuning. Dankie mamma en pappa vir alles. Oh, Marianka, was sulke groot plesier om jou hier te hê. Baie dankie. Okay. And then to our viewers, thank you guys so much for watching. Please do stay tuned and support us. We really do appreciate it. From Marianka and Candice and the Pageant Perspective podcast, it's bye for now. Bye.